Goedemorgen allemaal. Maar welkom aan elke van die volgende zo. Ook die wat saam met ons op die internet inskakel. Mag volgende se eredienst tot opbouw van ons geloof wees en tot seën vir die wereld. Dit is ons gebed volgend. Net een paar dingen wat ons voor die tijd met u wil deel. Ons het baie lief en leed gereeld in ons gemeente. En Tinisilda Opperman was vir behandeling vir haar voet en sy sukkel al 'n geruime tyd met haar voet. En ons wil volgende hierdie blomme vir haar gee en sê Tinisilda, ons dink aan jou en mag daar vinnig beterskap kom met haar voet sodat jy weer vinnig op die been kan wees. Dan het ons ook vanoggend 'n doopbediening. Ons gaan vir Stian doop. Dit is die seentjie van Hentie en Teresa en ons sal 'n bietjie later daarby kom. Reinder gaan vanoggend die doop aan hulle, of aan hom bedien. Ek weet nie, was jou week nie, dalk een goeie en of een slechte een, maar die mense om jou is dalk nieuwsgierig, en dalk het hoor, hoe was jou week, en hoe gaan dit met mekaar, so kom ons kyk het in met mekaar, sê net hallo, dalk is al nieuwe mense wat jy nie ken nie, en stel jyself voor, ons is immers die familie van God by mekaar. Lieve gemeente van ons Here Jesus Christus, ons hulp kom van die Here, wat die hemel en die aarde gemaakt het. Genade en vrede vir julle kom van God ons Vader, deur sy Seun Jesus Christus, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Ons gaan nou geleentheid gee om te antwoord op die Seun van die Here en vanoggend gaan ons dan ook die liefdesgawes insamel as 'n geleentheid om te sê dankie vir wat die Here vir ons doen in ons lewe. En dit gaan vandag vir die diakonale kas en by die deure vir die Bolandse Bedieningsfonds. Dit is fondse wat ons aanwend vir medegelowiges wat in nood verkeer. So kom ons dink nou, as ons die collectors aangee ook aan hulle, en daarna gaan ons drie liedere in een reis sing. Psalm 47, lied 547, en ons geloofsbelijdenis skrifwyding 12:3.
in die prediking is leef so in die stad. En die liedere wat ons sing vanoggend, Psalm 47 vers 4 bijvoorbeeld, wat sing van verskillende stede en eintlik van verskillende mense, mense wat in God glo, mense wat nie in God glo nie. En lied 547, wat ook een redelijke bekende lied is, praat dat ons Godse naam groot maak in elke stad op aarde, ook in Kaapstad. So, kom ons staan, en dan sing ons volgend hierdie twee liedere, en dan direct daarna gaan ons geloof belei, maar ook met die sing van Skrifruiming 12:3, wat sê dat ons glo in enige, of in die enigste God, Vader, Seun en Gees. Dis dan ons belydenis volgend, en dan daarna gaan ons die doop bedien. So, hierdie drie liedere staande in een rij. Yeah.
Die Heere gee vir ons, broeders en sisters, twee sakramente om ons geloof te versterk. Die nagmaal en vanoggend die doop, waar ons allemaal teenwoordig is. En die bedoeling van die Heere is dat ons hierdie sakrament nie net die doopbediening sal hoor en alles daar wat die Heere vir ons beloof nie, maar dat ons ook sal sien as 'n sigbare teken dat die Heere, en dis die wonderlike, dat die Heere eerste sy hand op ons lê en vir ons sê, jy's myne. En mag hierdie doopbediening van Klein Stean vanoggend ook opnuut weer vir ons elkeen 'n heerlike versterking wees in ons geloof. Stean is die seentjie van Hentie en Teresa van Vieren. En dis hulle begeerte om hierdie kindjie wat die Heere vir hulle gegee het, te laat doop, soos wat die Heere dit hulle opgedra het. En voordat ons dit doen, kom ons luister net eers weer na wat die doop vir ons precies wil sê. Weet jy, elke keer as 'n klein kindjie hier gedoop word, dan doen ons eintlik ons maak 'n geweldige erkenning. Ons kom met 'n enorme belydenis. Ons sê daarmee dat ons almal word in sonde ontvang en gebore. Geweldige belydenis. En dat ons daarom onder die toren van God staan. En dat ons slegs in die koninkryk van God kan inkom as ons opnuut gebore word. Sê, dis die belydenis waarmee ons ook na die doop toe kom. Maar weet jy, ons bely vanoggend ook met groot dankbaarheid, met groot opgewondenheid, dat dit God self is wat hierdie verhouding tussen ons en hom herstel het. En die Here doen dit in wat die Bybel noem sy genadeverbond. Dink vir 'n oomblik daaraan, reeds met Abraham, die vader van al die gelowiges, het die Here hierdie verbond gesluit met hom en in sy hele huis. En die Here het vir Abraham gesê, ek bring 'n verbond tot stand tussen my en jou, en jou nageslag en al hulle geslagte. Dis 'n blywende verbond, het hy vir Abraham gesê, ek sal vir jou 'n God wees, en ook vir jou nageslag. In die Ou Testament het die Here die besnydenis gegee as teken van sy verbond. En nadat ons Here Jesus Christus in sy persoon en deur al sy verlossingswerk dit op 'n nuwe en 'n finale wyse bevestig het, het die doop die teken van die Here se genadeverbond geword. Sy verbond wat hy sluit met ons en ons kinders. Wat beteken nou die doop? Weet jy, ek kyk in die week na die graad 11 wat sekere voorbereidingswerk doen met die oog op belydenis, aflegging van geloofsbelydenis. En omtrent elkeen van hulle het teruggekom op hulle doop. Op een of ander wyse bring hulle hulle doop in. Wonderlik. Want dit is daar waar die Here sy hand op ons lewe lê. Eerst aan ons toe kom en sê, jy is myne. Nou wat beteken die doop? Dit beteken dat die Here ons in sy verbond insluit. Dat hy ons as sy kinders aanneem. En ons in al die voorregte van hierdie genadeverbond laat deel. Ons aan ons kinders word ook aan Christus verbind. Hy wat ons sondes deur sy bloed afwas. En die doop is daai wonderlike versekering dat die Heilige Gees ook in ons woon, dat die Heilige Gees in ons sal werk en dat hy ons lewens al meer sal vernuut na die beeld van ons Here Jesus Christus. Die doop is ook die inlywing in die kerk van Jesus Christus. En daarom
bly die doop, ons elkeen se doop, 'n voortdurende oproep aan ons, om hierdie God wat soveel genade aan ons bewys, met ons hele hart lief te hê en met ons hele hart te dien. Kinders van gelowige ouers moet ook gedoop word. Dit was die Here se opdrag. Hy het kinders reg van die begin af in sy verbond ingesluit. En daarom kry ons ook in die Nuwe Testament dat wanneer ouers tot geloof gekom het, hulle kinders ook daarna saam met hulle gedoop is. En weet jy, al verstaan ons kinders en klein Steen vanoggend nie wat hier gebeur nie, verander dit niks aan die geldigheid daarvan nie. Ek dink alles beklemtoon net vanoggend dat dit God is wat uit vrye genade sy hand op ons lewe lê. Dat dit God is wat uit vrye genade die initiatief neem ook in ons verlossing. En daarom is dit so 'n wonderlike gebeurtenis. Weet jy, met die doop aanvaar ouers die verantwoordelikheid om hulle kinders soos wat hulle opgroei vir hulle te leer wat is hierdie genadeverbond van die Here wat hy met jou gesluit het. Wat beteken dit? Dit lê op die ouers die verantwoordelikheid om saam met hulle kinders daarin te leef en so te leef dat hulle kinders hulle eintlik maar net kan navolg. Die doop bly 'n oproep aan ons om die verbondsbeloftes van die Here vir onsself toe te reken en daaraan vas te hou elke dag van ons lewe. Ons gaan nou, broeders en susters, vir Entie en Teresa geleentheid gee om ja, hulle doopbeloftes uit te spreek vanoggend. Voor ons ook as getuies, en daarom vra ek dat hulle nou na vore kom en dat klein Steen dan ook vir hulle gebring word asseblief. Ons het vanoggend weer gehoor dat die doop 'n instelling van God is om gelowiges en hul kinders te verseker van God se verbond met hulle. Ons bring daarom vanoggend vir Steen, ons seentjie, om vir hierdie doel gedoop te word. Ons doen dit nie bloot uit gewoonte of bygelowigheid nie. Ons bely dat alhoewel ons kinders in sonde ontvang en gebore is en daarom aan soveel ellende, ja, self aan die verdoemenis onderworpe is, hulle nogtans in Christus heilig is. En daarom as lidmate van sy gemeente behoort gedoop te word. Ons bely dat dit wat ons in die Ou en Nuwe Testament geleer word en wat hier in Bellville Oos verkondig en geleer word, die ware en volkome leer van die saligheid is. Ons beloof as ouers verstaan in hierdie leer te onderrig wanneer hy dit kan verstaan. Ons beloof ook om hom deur die kerk verder te laat onderrig sodat hy in sy geloof en liefde vir die Here kan bly groei en toeneem. Hou ons asseblief hiervoor verantwoordelik en ontvang ons kindjie met groot blydskap in die middel van die gemeente. Steen Philip van Vieren, ek doop jou in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen. Kom ons sing saam, broeders en susters, van hierdie verbond van die Here. Sy hand wat hy op ons lewe lê, wat hy ook
nou bevestig het aan Stian, Psalm 105. Ons sing daar van die 5de vers en ek vra dat hy sal opstaan is. Onze hemelse Vader, ons dank u voor die grootheid en die heerlijkheid en die omvangrijkheid van uw genade teenoor ons, maar ook teenoor ons kinders. U weet hoe kostbaar ons kinders voor ons is, hoe naal in ons hart lee. Dit is vir Hentie en vir Theresa en vir ons wat vandag hier wonderlik om te mag weet en getroos te wees, dat u die hand op hierdie kind gelê het. Daarom bid ons dat u deur u gees in Stian wil woon en werk, sodat hy u mag leer ken in u grootheid en in u heerlijkheid. En dat hy saam met ons u sal volg met blydskap en met vreugde elke dag van ons lewe. Ons bid het met die grootste dankbaarheid, alleen om Christus ontwil. Amen. Ons gaan nou geleentheid gee, net broeders en sisters, dat die ander oupa en oma, Hentie se ma het Stian ingebring, en Theresa se ouers, om vir hulle die Bybelkie te oorhandig. Gemeente, kom ons, maak ons Bybels oop by Jeremia 29. Ons gaan die eerste 14 verse saam lees vanoggend, en jy is baie welkom op jou eie die rest van die hoofstuk te gaan deurlees vanmiddag of vanaand, as jy 'n bietjie meer wil weet wat in die hoofstuk aan die gang is. Maar ons lees net vers 1 tot 14 vanoggend. Dit is 'n afskrif van die brief wat die profeet Jeremia uit Jerusalem gestuur het na die leiers van die ballinge wat nog oor was, en na die priesters en die profete en die hele volk wat deur Nebukadneser uit Jerusalem na Babel toe weggevoer is. Jeremia het die brief gestuur nadat koning Joachin en die koninginmoeder, die paleispersoneel en die ambtenare van Juda en Jerusalem, die ambagsmanne en die bouwers uit Jerusalem weg is. Jeremia het die brief gestuur met Elasa, seun van Safan, en met Gemaria, seun van Gilkia, wat deur koning Sedekia van Juda na koning Nebukadneser van Babel toegestuur is. So sê ek, die Here die Almagtige, die God van Israel, vir al die ballinge, wat ek uit Jerusalem in ballingskap na Babel toe weggevoer het. Bou vir julle huise en bewoon dit. Lê tuine aan en eet die opbrengs daarvan. Trou en bring kinders in die wêreld en laat hulle trou en kinders in die wêreld bring. Julle moet daar in Babel baie word, nie min nie.
bevorder die belangen van die stad waarin ek julle in ballingskap weggevoer het. Bid tot my vir daardie stad, van sy belangen is ook julle belangen. So sê die Here die God, of die Almachtige, die God van Israel, moet nie dat die profete en waarseers daar by julle julle mislei nie. Moet nie agslaan op daardie drome wat julle so graag droom nie. Daardie mense tree sonder opdrag op as profete in my naam. Ek het hulle nie gestuur nie, sê die Here. So sê die Here, oor presies 70 jaar sal ek Babel straf en julle onder my sorg neem en dan sal ek my belofte nakom om julle hier na Jerusalem toe terug te bring. Ek weet wat ek vir julle beplan, sê die Here. Voorspoed en nie teespoed nie. Ek wil vir julle 'n toekoms gee, 'n verwagting. Dan sal julle my aanroep, tot my kom bid en ek sal julle gebede verhoor. Julle sal vra na my wil en julle sal dan my wil ken as julle met julle hele hart daarna vra. Julle sal my ontmoet, sê die Here, en ek sal julle terugbring uit die ballingskap uit. Ek sal julle by mekaar maak tussen al die nasies uit en van al die plekke af waarin ek julle verstrooi het, sê die Here. En ek sal julle terugbring na die plek toe waarvandaan ek julle in ballingskap weggevoer het. Tot sover ons skriflesing vanoggend. Ons fokus, ek gaan dit nie weer lees nie, maar ons gaan dit dan aandag gee, is vers 5 tot 7, waar die Here die opdrag gee, bou vir julle huise, trou, bevorder die stad se belange, bid tot my vir daardie stad. En dan gaan ons ook aan vers 11 raak, die belofte, ek weet wat ek vir julle beplan, sê die Here, voorspoed en nie teespoed nie. Goed, liewe gemeente, hoe wil God hê, moet jy bly of leef in hierdie wêreld waarin ons leef? Wat moet ons doen terwyl ons op aarde is? Nee, so, met ander woorde, as jy volgende dit hoor, die vraag hoor, dan gaan dit bietjie oor jou as mense doel op aarde. En die tema natuurlik waarmee ons besig is, is lewe met hoop in Suid-Afrika. So kom ons maak die versier bietjie kleiner en ons vra, hoe moet ek in Suid-Afrika leef? En meer spesifiek, hoe moet ek in Kaapstad leef? Want Kaapstad is toch deel van die wêreld. Ons gaan vanoggend na twee dinge kyk in hierdie tema. Hoe wil die Here moet ons nie bly in hierdie stad van ons nie, of in hierdie wêreld nie, en hoe moet ons bly? Wat sê die Here, hoe moet ons in hierdie stad of in hierdie wêreld bly? Net so 'n bietjie agtergrond vir jou, dat jy net kan verstaan hoe alles inskakel hierso. Omtrent vir 28 hoofstukke met Jeremia vir die volk, of vir Juda, wat in die syde van Israel geblei het, in Jerusalem gewaarsku en gesê, bekeer julle, hou op om die afgode te aanbid, hou op om onregverdig te leef, en weeskinders en weduwees af te skeep, laat daar reg en geregtigheid in julle stad wees. En hulle het hulle nie bekeer nie. En in 597 voor Christus, het die Babyloniërs, wat daai tyd in die wêreld regeerders was, hulle het gekom, en hulle het toegeslaan op Jerusalem. En hulle het verskriklik baie mense doodgemaak. Nou net so vir die rekord dat ballingskap, as jy daarvan lees, is nie grapies nie. Hierdie ouens kom in, hulle maak verskriklik baie mense dood. Vrouens word verkrag in die proces. Die tempel, nee, wat die simbool was van God se teenwoordigheid, is totaal verwoes en verpletter. Die ekonomie sak in duie. En as jy bly leef het, dan, en jy was van die Rome gewees, dan was jy weggevoer in ballingskap, en dan het jy in Babel gaan bly. Jy sien vir die mense vir wie Jeremia hierdie brief skryf, die koning, die koningin moeder, die ambtenare, die profete, die priesters, die bouers, nee, want hulle kan nie meer, want daar mag nie meer gebou word nie. Die silversmitte, hulle mag nie meer, hulle kan nie meer wapens maak, totaal ontwapen, en net 'n paar mense bly oor, om natuurlik dan nou, bietjie die plek in stand te hou, en in 586 is Jerusalem totaal verwoes. En in Babel, wat maak jy daar? Wel, daar is jy ontwortel. Nee, jy was weg van jou mense af. Jy treur oor almal wat dood is, wat agtergebly het in Jerusalem. Jy is weg van jou huis, jy is weg van die tempel af. Jy is weg van alles wat bekend is. Jy is in 'n vreemde land met vreemde wêreldbeskouings, vreemde kultuur, vreemde gode, vreemde mense. Nou, die Babyloniërs het klomp nasies verower, en hulle allemaal is in hierdie Babel, so dit is 'n hol van 'n plek. Jy is 'n vreemdeling in 'n vreemde stad. So baie van die volk is nou in Babel, en hierso leer God vir hulle, sê hy vir hulle, hoe hy wil hê hulle moet leef in Babel.
Hoe wil God hê moet ons niet in die stad leef nie? Hoe wil hy moet ons niet in hierdie wereld leef nie? Twee dinge. En ek gaan dit verduidelik. Nou, die idee wat die Babyloniërs gehad het met hierdie ballingskap, dis net die wind en die deur. Maar nou is jy wakker. Ek weet, altyd die achtergronds boring, maar ons moet dit doen. Oké, okay, nou, die idee wat die Babyloniërs gehad het met die ballingskap, was dat, as jy daar gaan bly, dan word jy opgeslurp, nee, jy assimileer, jy word deel van die Babelse manier van doen. En die rede daarvoor is, as jy deel word van hulle kultuur, deel word van hoe hulle glo, dan verloor jy oor geslagte heen jou identiteit. So jy word heeltemal ontvolk. Jy is nie meer Israel nie, want jy word opgeneem in 'n ander kultuur in. En my sien, hierdie pogings, vooral as jy Daniel gaan lees, dan lees jy, hulle het vir hulle ander name gegee, hulle het vir hulle goeie onderrig gegee, hulle het vir hulle werke gegee, nee, so jy word totaal, jy assimileer in die kultuur, en God sê, nee, dit moet nie dit doen nie. Maar ook, wanneer jy dan nou geassimileer het, wanneer jy nou opgeneem is in die kultuur, dan was dit elkeen vir homself. So jy is daar vir selfsugtige redes, jy gebruik die stad, jy gebruik sy mense, jy werk om maar net jouself bietjie te beskerm, so dat jy nie anders lyk as die mense nie. So die kultuur beïnvloed jou, die kultuur beïnvloed jou geloof. Maar God sê die ander ding, wat jy ook nie moet doen nie, so moet nie opgeneem word, opgeslurp word, en dat die kultuur jou geloof beïnvloed, en jou leefstijl beïnvloed nie, maar moet ook nie jouself een kant hou nie, nee. Moet nie laar trek, en net vir jouself, en vir jou eie ras, en vir jou eie mense, sorg nie, en die rede hoekom ons sê, dat dit is nie hoe jy moet leef nie, want dit is precies wat die profete, baie hoor mooi, in Babel vir die mense gesê het. Kerels, ons is nou hier so, maar moet nie jylle tasse uitpak nie, kry maar veel huis om te huur, moet nie commit tot die stad nie, want 2 jaar, dan is ballingskap voorbij, dan gaan ons terug Jerusalem toe, en dan is ons weer waar ons moet wees. Dit kan jy gaan lees in hoofdstuk 28 van Jeremia. Dit is wat die improfeer daar gesê het. En dit is hoekom Jeremia hierdie brief uit Jerusalem, Jeremia is in Jerusalem, en hy skryf vir hierdie mense wat ontwortel is in Babel, die koning, die ambtenare, die profete, die priesters, die bouwers, die smitte, vir hulle skryf hy hierdie brief, en sê vir hulle, moet nie luister vir die profete wat sê, dit gaan gauw voorbij wees nie. Julle is daar om te bly, 70 jaar. Wie is 20 jaar oud die som? Net iemand, wie is 20 jaar oud? Jean Marie, 26 jaar oud. Jean Marie, net vir een voorbeeld, jy gaan jy nou in ballingskap, jy is 20 jaar oud, as jy 90 jaar oud is, kom jy terug Belwel toe. Okay. Net om vir jou te sê, hoe lang tyd dit is wat verloop, en die Here sê, jy is hier om te bly. Jy is hier om te bly. En dan in vers 5 tot 7, dan gee God nou vir sy kinders, wat in Babel sit hierdie opdrag van hoe hy wil hê, hulle moet lewe en hoe hy wil hê, hulle daar moet bly. En dit geld vir my en vir jou ook. En nou, as jy nog nie geluister het, nou moet jy oor spit. Want ek en jy leef ook in Babel. Een symboliese Babel. En kom ek verduidelik vir jou, en hierso moet jy nou volg. In die Bybel lees ons van 2 types mense. Jy kry mense wat Godse kinders is, en wat Godse wil uitleef. Wat op sy terme die lewe doen. En dan kry jy mense wat op eie terme leef. Hulle is nie Godse kinders nie. So is 2 types mense. Gelowiges en ongelowiges. Godse volk, Israel, en die heidene. Dit sien jy toch baie duidelik in die Bybel. Nou, 1 kerkvader, Augustinus, het gesê, ons kan ook daaraan dink as 2 types stede. Goed, Godse stad, en die mense stad. Raai, wat is die mense stad? Babel is die stad van die mens. Jerusalem is die stad van God. In die stad van God woon Godse kinders. In die stad van die mens, waar met Babel, woon mense wat nie vir God wil ken nie. So Babel is die symbool vir sleg en vir kwaad, daar waar die duivel baie besig is. En Jerusalem is die symbool van goed en vrede.
Dus kan ons sê dat die wereld is Babel en die hemel is die nieuwe Jerusalem. Nee, of die Jerusalem, die stad, wijs ook voor en toe naar die nieuwe Jerusalem toe. So hier is die ding, Godse kinders is nou gevangenisse, nee, hulle is nou vreemdelinge in Babel. Dit is een vreemde plek om te wees vir mense, vir Godse kinders. En op diezelfde manier sê 1 Petrus 2 vers 11 dat ek en jy is bijwoners en vreemdelinge in die wereld, Babel. So jy het dubbele burgerskap, want jy is een burger van die hemel op aarde. Ons is in die wereld, maar nie van die wereld nie, nee, julle ken dit. En die vraag vanoggend is, hoe leef jy as kinders van God in Babel, in een vreemde stad? En dan specifiek, omdat Kaapstad deel is van die wereld, hoe leef jy in Kaapstad? Ja, Kaapstad is deel van die wereld. Hier is baie goed wat hier aangaan, wat goed is, en wat mooi is, maar as jy een bietjie jou oopmaak, dan sal jy baie vinnig leë geboue sien, waar dinge tot stilstand gekom het. Jy sal as jy in die stad rondry, of hier in Bellville, in Voortrekkerstraat, sal jy die verwarring en die vrees op prostitutiese gezichten sien. Jy sal, om jou, as jy om jou kyk, sal jy moe mense sien, wat in die stad bly met die belofte dat jy meer en meer kan kry. Jy sien volwassen winkels of adult shops, jy sien betogings, ons sien racisme, ons sien bendegeweld, ons sien in ons stad verskillende gelowe. Jy sien ook die stadige stap van een arm bedelaar, jy sien die sociale verskille, en jy sien die hoë geboue wat gebou word van menselijke trots. Die duivel is besig. En dit is ons context, dit is ons Babel waarin ons leef. En die vraag is, hoe wil God moet ons in die situasie leef? Moet ons assimileer? Nee, moet die cultuur jou as gelovige beïnvloed, zodat jy soos die stad word? Of moet jy een kant toe gaan, bietjie laar trek, weet net ons mense, ons bly op 'n eiland, en ons voel 'n veer vir die reis, ons wil beskerm word, Godse mense. Of hoe dan? En dan in 5 vers 7, dan gebeur het, dan sê die Here, in 29 vers 5 tot 7, dan kom die Here en hy sê, bou huise, daar waar jy is in Babel, jylle is hier om te bly, 70 jaar, moet nie hier nie, koop, weet, commit, nog Engelse woord, settle in, gaan aan met die lewe, nee, moet nie tot stilstand kom, net omdat jy nou in 'n vreemde situasie is nie, jylle is hier om te bly, so, bou huise, plant tuine, eer die opbrengs daarvan, trou, kry kinders, en laat hulle trou en kinders word, kry, word baie nie min nie. En dit is 'n baie belangrike ding, want God het nog altyd vir my en vir jou hierdie opdracht gegee, nog voordat daar sonde was in hierdie wêreld, het hy vir ons gesê in Genesis 1, wees vrugbaar, word baie, bewoon die aarde en bewerk dit. Nee, dit is die skepingsopdracht. En die Here sê, hierdie opdracht wat ek vir jou gee, maak nie saak in wat 'n vreemde situasie jy jou bevind nie, gaan aan daarmee. Ek dink ons kan dit baie duidelik deurtrek ook na die vreemde situasie wat ons beleef met droogte. Sê die Here, gaan aan met die lewe. Moet nie ophou nie. In ander woorde, maak nie saak waar jy is nie. God sê, gaan aan met die lewe. Hy wil hê dat ons moet deel vorm van gemeenskapsontwikkeling. Ons gaan een bietjie prakties raak. Nee, dit is baie opvallend dat die Here, as jy die tekst mooi gaan lees, dan staan daar, bevorder die stadse belange, en bid vir die stad, want toe ek julle gestuur het, dan sê, maar wacht een bietjie, hulle is weggelei. Ja, ja, uit Babel gebruik om hulle weg te lei, maar God het hulle gestuur, en in ander woorde, as hulle daar in Babel is, is hulle, ja, gevangenis, maar hulle is eintlik sendelinge. Sendelinge, verteenwoordigers van God in daai stad, en hy sê, raak betrokke by die gemeenskap. Nee, jy is 'n verteenwoordiger van my, maak jouself tuis. En hier is die ding, julle, om teenwoordig te wees, beteken jy ken die stad. Dit beteken jy is bewus van die stadse behoeftes. Daar is nood, jy weet wat het is, jy ken die kultuur, nee, jy weet wat aangaan, want jy bly daar, jy kan nie 'n invloed op 'n plek hê, as jy nie op die plek bly nie.
Jy kan nie 'n leier wees in 'n gemeenskap as jy nie deel is van die alledaagse lewe, die hassel en bassel van die stad nie. Nee, so die Here sê, raak betrokke en hy dra by, plant, boer, besigheid soos normaal, business as usual, nee. Betrou, kry kinders, word baie nie min nie, want die Babyloniërs wou gehad het, dat hulle moet opgeslurp word nie, dat hulle moet minder word. Die Here sê nee, gaan aan met die lewe nie, trou, kry kinders, maak hulle gelowe groot, want ek glo baie sterk, dat God die stad wil bereik, deur gelowige gesinne, wat in gemeenskappe bly, wat commit is, tot die gemeenskap. Ach, is een mooi ding. Wat sê die Here nog? Hy sê, bevorder die belange van die stad, dis die tweede ding, as jy daar bly. Ou vertaling, soek die vrede van die stad, die shalom. Nou jylle, hierdie vrede is nie net vrede op aarde, soos wat ons vrede ken nie. Hierdie vrede is een diep, hoor mooi, tevredenheid, heelheid, gezondheid, vooruitgang, veiligheid, rus, harmonie, orde, gelukkigheid. Algehele vrede. So wat die Here sê is bevorder die stad se belange, soek die vrede van die stad, dan beteken dit dat jy wat as 'n hemelse burger in 'n aardse Babel woon, is 'n medewerker van vrede. Nee, jy doen dit om die stad op te bou en te bevorder en vrede te bring, want dis die ding. Ek gaan nou vir jou sê nog 'n rede, maar want die Here sê as die stad vrede beleef, as jy in jou besigheid vrede beleef, as jy vrede bevorder, nee, dan draai jy die gevolge daarvan en jy sal vrede beleef. As almal in die Kaap regtig waar 50 liter water gebruik per dag, dan gaan almal water hê. Maar as ons dit nie doen nie, dan gaan dit nie gebeur nie. Nee, so bevorder, nee, soek die vrede, gee daai shalom, nee, bring hemel op aarde. En 'n paar praktiese goed. Wees 'n goeie buurman. Nee. Hou jou sypaadjie skoon. Plant 'n boom, spaar water, gee water, voed die armes, help om strande skoon te maak. Bestuur volgens die padreëls. Help iemand wat se kar stikkend is. Help om 'n immorele winkels toe te maak wat nie vrede bewerk nie. Aanvaar mense en wees lief vir hulle van verskillende agtergronde. Wees 'n brugbouer tussen stikkende verhoudings, nee. Dis die goeie dade wat ons kan doen om vrede in die stad te bring. Maar weet jy, en hier is die ding, al hierdie dinge, jy kan dit doen, jy kan so gemotiveerd wees om goeie dade te doen, soos ons nou genoem het, maar dit gaan nog nie daai shalom bring, daai vrede bring, wat die stad nodig het nie. Sien, want wat die stad nodig het, is die shalom van Christus. Want in 'n stad waar mense in beheer is, is daar sonde. En God, jy het dan gehoor, sy toren is op sonde, hy hou nie daarvan nie. Hy straf dit. So, die werk aan die kruis, Christus, wat hy vir ons gedoen het, is die enigste vrede, wat vrede kan bring vir 'n stad. Nee, want mense in die stad is in die rebellie teenoor God. En die straf van God is daar. Maar omdat Christus vrede gebring het tussen God en mens, gaan lees Romeine 5, die vrug van die vryspraak, en wat die vryspraak behels, dat hy mense met God versoen het, as jy aan Christus vashou, by ander woorde, mense in die stad wat aan Jesus vashou, is by God, en dit bring vir 'n mens, daai diep vrede en daai diep rus, wat ons nodig het. Nee, dit is die, nie net doen ons, goeie dade en soek die vrede op want dan trek ons voordeel nie. Maar ons bring ook die diep vrede van Christus nie. Ons verkondig die goeie nuus. Ek weet nie wie van u luister Smile 90.4 FM nie, maar ek is mal oor hulle wanneer hulle die nuus lees. Smile 90.4 FM, ons versterk die goeie nuus in die moederstad. Nee, en dit is wat ons moet doen. Ons moet We must amplify the good news in the city. Ons moet dit versterk, nee, en hoe ons dit versterk is, deur te doen, maar te praat ook.
die shalom van Christus, die vrede van Christus, nee, dit brengt ons in die stad, want als die stad vrede beleef, beleef jij vrede. En in die laatste een wat die Here sê hierso is bid tot my vir daardie stad. Want sy belange is ook jou belange. As jy stad vooruit gaan, gaan jy vooruit. Ons het dit nou gesê. Maar kyk mooi, God sê nie hierso vir die mense, bid dat jy moet terug aan Jerusalem toe nie. Hy sê, bid vir die stad. Hierdie stad is vol mense, wat na my beeld geskep is, maar hulle is in rebellie teen my, hulle het toch nie die diep vrede gekry nie. En die selfde mense is die mense wat jou familie doodgemaak het, en jou vrouens verkrag het in Jerusalem. Maar bid tot hulle. Bid tot my vir daardie stad. Nee. En Psalm 122 is iets wat die, wat Juda Israel goed geken het, wanneer hulle een gebed gebid het, of hierdie lied gesing het, vir Jerusalem, en sonder twyfel, as hulle hierdie woorde hoor van Jeremia 29 vers 5 tot 7, sou hulle ongetwyfeld aan Psalm 122 gedink het. En van, jy, maar ons moet dit gebid vir Jerusalem, en as God sê, bid vir my tot hierdie stad, dan beteken dit seker, ons moet maar ook vir bietjie vir Babel bid. So wat bid jy vir die stad? Bid vir voorspoed. Bid dat God reg en geregtigheid sal geskied vir die arm, die weduwee, die weeskind en almal. Mag ons rustig lewe. Bid vir veiligheid. Mag daar vrede wees in jou skanse, in jou mure, in ons huise. Bid dat almal veilig in die stad sal woon en dat mense wat rowers en moordenaars is en wat in rebellie teenoor God is, Christus se liefde sal erken, besef en dat het sal indring en lewensverander. Bid vir politici, dat daar rus in jou paleise mag wees. Vra God om die leiers wysheid te gee en integriteit. En bid vir die mense in die stad. Bid dat vir die Here se seën op alle mense en alle mensegroepe. Bid dat het sal goed gaan, want terwille van die huis van die Here onse God, wil ek die goeie vir jou soek. So hier is die opsomming, en dan bring ek ons by die laaste punt uit. By ander woorde, as ons kyk na hierdie gedeelte, in Jeremia 29, dan is so, God stuur ons in die wereld, om in die wereld te leef, as sy verteenwoordigers, nee, om daar teenwoordig te wees, die vrede, die shalom van Christus te soek, nee, te bid, ons die vier dinge van Psalm 122 gesien, omdat Jesus ons in die nieuwe Jerusalem ingebring het, en stuur ons om soos Jesus in die wereld te leef. Dis die opsomming van vandag. Maar nou kan jy vraag, hoe het Christus ons ingebring? Hoe is ons burgers gemaakt? Hoe het ons dubbele burgerskap gekry? Hier is die ding. God woon in absolute vrede, in absolute rustigheid, en in absolute volkome gemeenskap met homself, Vader, Seun en Gees, in 'n hemelse paleis. En hy sê Johannes vir ons, dat hy het besluit, om terwille van ons mense, daai paleis, daai stad te verlaat, en hier in Babel in te kom. En hoe was Jesus? Hoe was Christus op aarde? Hy was teenwoordig. Hy het die vrede van die stad kom soek. Hy het daai diep, diep rus, daai vrede wat elke mens eintlik nodig het tussen ons en God, het hy gebring. Hy was lief vir ongelowige mense. Hy het verby kultuur en ras gekyk en almal as skepinge van God gesien. Hy het doelbewus mense na hom toe gelei. Hy was diensbaar. Hy het iets gegee wat die wêreld nie kan gee nie. Liefde en verlossing. Maar hier is die ding, hy het ook in die stad van God ingegaan, Jerusalem op 'n donkie, julle ken die story. Vannacht het hulle geskree, Hosanna, die koning is hier, in ons stad, ons gaan bewaak word. En dan weet hulle wat gebeur het, hulle het 'n kruis op sy rug gesit, en hulle het hom buiten die stad, gaan kruisig. Hoekom buiten? Die stad soek jou nie.
Die mensen in die stad wil je niet heen, jy is verwerp, jy hang daar, jy is een skande. En omdat Jesus in die stad gegooi is, als gevolg van die feit dat, kom ek sê so, juist jy nooit op jou eie in die stad van God ingekom het nie, die Nieuwe Jerusalem, by God nie, als gevolg van wie jy is, jy is een mens. Ons is in hulle gehoor, ons is in sonde ontvangen gebore. Al hoe jy in die stad kon inkom, is as iemand wat volmaak is, wat God is, wat perfect is, jou kan inbring, en hy het, omdat hy uitgegooi is, uit die stad uitgegooi is, het hy gemaakt, omdat hy jou sonde gedra het, gemaakt dat jy in die stad kan inkom. Dat jy welkom in die stad is. So jy het hoop. Jy het hoop vir, nee, die lewe. Jy het hoop vir vreemde situasies soos droogte. Jy het hoop vir, as jy jouself bevind in een situasie waar jy nie wil wees nie. Maar nou is jy daarin. Dalk een siekte. Dalk een krisis in een familie. Maar jy het hoop. Sommer baie, want al leef jy nou in een Babelse wereld, het God deur Jesus vir ons een toekomst gegee. In vers 11 beloof hy, ek weet wat ek vir julle beplan, sê die Here, voorspoed en nie teenspoed nie. Ek wil vir julle een toekomst gee, een verwachting. Geloofsvriende, hierdie belofte, wat die Here sê, voorspoed en nie teenspoed nie, kyk terug en kyk vorentoe. Dit kyk terug na 5 tot 7 van Jeremia 29, wat sê, as jy die stadse belange bevorder, sal jy vrede beleef. As jy die vrede soek, en die stad se belange bevorder, gaan jy daarby voordeel trek. Nee, en die belofte, as ons dit doen, is so, dis waar, maar die Here sê ook, dat jy met hoop kan leef in Babel, want jy weet, dat God, hier is nie wat God vir ons beplan nie. Daar is situasie wat jy het, dis nie waar jy moet wees nie. Hierdie wereld is nie ons huis nie. Hierdie stad wat ons so baie van hou, is nie ons stad nie. Want vers 11 sê ook vir ons, dat daar een stad gaan kom, en hy kom, die Nieuwe Jerusalem, waar alles herstel gaan wees, en waar God op sy troon gaan sit, en waar ons in die teenwoordigheid van God, in lig, in lewe, in vrede, vir die rest van ons lewe gaan lewe. So, soek jy die vrede van die stad. Maak jy dit leefbaar vir die mense om jou? Bevorder jy sy belange? Leef jy een lewe van invloed, van impak, soos Jesus vir ons gewys het? Of gebruik jy hierdie stad vir jou eie voordeel? Trek jy laar? Assimileer jy? Het jy toegelaat dat die Babelse manier van dink en die kultuur jou geloof beïnvloed, sodat jy soos hulle dinken word? Of word ons geroep, sodat ons geloof die kultuur beïnvloed? Die Here sê, gaan aan met die lewe. Hierdie impak. Jy is hier om te bly, maar is nie vir ewig. Daar is 'n bepaalde tyd. Kom Here Jesus, kom toch gauw. Amen. Kom ons stop hierso. Kom ons sit net so en dan vir ons 'n gebed doen. Ons getroue God en Hemelse Vader, U is die koning. Ons het vanoggend vroeg af gesing dat ons bly is oordat U die koning is. En dat ons weet dat ons gaan, ons leef nou al in daai vrede. Dat ons ook eendag in 'n nuwe Jerusalem gaan woon. Maar Here, ons is in hierdie wêreld.
het ons gestuur en ons allemaal is hier bij elkaar vandaag in Bellville, in noordelijke voorstede, hier in Kaapstad, geloof ons dat U ons ook gestuur het om hier te kom woon. Dit is nou waar ons postcode is, Here. En hierdie woorde van vanoggend geef ons doel, geef ons hoop. Want Vader, as U nie vir ons een toekomst, een verwachting en gedachte gehad het nie, een uitkomst uit die wereld uit nie, een manier dat ons kan blij wees, maar ook kan sig, want ons verlang na U, dan weet ek nie wat er hoop ons in hierdie lewe sou gehad het, en hoe ons hoop sou kon bring, in een wereld wat soveel hoop nodig het nie. Maak jy dat ons vanoggend kon hoor, dat U vir ons hoop gee in vreemde situaties, vreemde plekke waar ons kom, plekke waar ons nie noodwendig wil wees nie. Bou, plant, trou, kry kinders, soek vrede, bid. En Here, daarom is ons volgend hier by mekaar, en ons wil kom bid vir die voorspoed van ons wereld. Ons weet dat U 'n plan het, ons weet dat U alles fyn uitwerk, en ons weet U kom om alles te herstel, en ons weet dat U vir ons die roeping gee om nou al hemel op aarde te bring, een stukje herstel te bring, maar ons bid vir voorspoed in hierdie land en in die stad van ons. Vader, ons kom bid vir veiligheid in ons huise. Ons kom bid dat U vir ons sal het veilig woon, en ons wil bid vir mense wat in rebellie teenoor U is, en dalk is van ons wat hier so sit, Vader, volgend, wat in rebellie teenoor U is, dat ons sal besef dat U die enigste een is wat vrede bring, dieper is. Ons kom bid vir ons politici, vir integriteit en wysheid. Here, as ons hierdie dinge bid, dan besef ons dat ons afhanklik is van U, en dat U ons daar hier gesit het, en dat hierdie regering oor ons aangestel is, en dat ons in hierdie chaos wereld net die vrede moet bring. En daarom bid ons vir die mense van hierdie stad, Here, dat U seën op alle mense sal rus, dat U 'n vrede sal wees, 'n shalom wat ons verstand te boven gaan. Help ons om hierdie goeie nuus te versterk in die moederstad. Ons bid dit in die naam van ons verlosser, Jesus Christus alleen. Amen. Liewe gemeente, ons het die liefdesgawes ingeneem al nou, en nou gaan ek vir ons, nou gaan ons die seën van die Here ontvang, en daarna gaan ons staan, en dan sing ons lied 488 vers 1 tot 5, en Die wysie is dalk so 'n bietjie ingewikkeld, hy is vinnig, maar die woorde is precies dit wat ons nou volgend gehoor het. Helder skyn die lig vir die nasie. So ontvang die seën van die Here en dan sing ons daarna lied 488 vers 1, 2, 3, 4 en 5 staande, en dan kan ons weer gaan sit, net vir verdere reëlings. Gemeente, die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met jy elkeen wees en bly. Amen. Thank you.
Lieve gemeente, net twee sake wat ons met u wil hanteer, die rest van alles wat aangaan by ons in die gemeente, kan u gerus hierso in die boodskapper lees. Alles is daar vir u. Net twee dinge wat ons wil uitlig vanoggend, Toby, ek wil net gou 'n videoetjie vanaf wys. Die eerste plek is huisgeloof. Ons het vanoggend die hoërskool se huisgeloof, graad 8 tot 12. En hoe gaan dit werk? Ons nooi almal wat in die hoërskool is. Daar is nou nie vir julle vanoggend katekisasie nie. En hulle ouers, om asseblief nou na die tyd, gee ons net so 'n paar minute dat ons net kan opstel. Ons gaan hierso in die saal by mekaar kom en daarso gaan ek en Lydia vir ons die huisgeloof tema aanbied en die tema kissing, dating, sex and other stuff. Vir al die hoërskool, kinders vanoggend dan graad 8 tot 12. Ons gaan 'n bietjie saamgesels inleiding, 'n DVD kyk en dan is daar 'n bietjie dieper gesprek wat ek met die kinders gaan hê terwyl die ouers solank vir ons braai en ons almal saam lekker kuier, ook saam met die jong werkendes en die studente wat ook vanoggend almal saam kuier hierso by die braaiplek. Ek wil ook vra dat as ons nou uitbeweeg dat die wat in die saal sit, ons net vinnig help om net die stoele dalk so bietjie in rye te pak en net daai kant oop te los waar die skerm is sodat ons die projekter kan opslaan. Dan vir die wat nie verlede week hier was nie en Bart het gevra dat ons dit asseblief in sy afwesigheid net vir u moet deurkommunikeer, maar die gemeentekamp is baie om die draai. En as jy dalk verlede week die lokprent gemis het, dan wil ek net vir jou hierdie enetjie wys sodat jy kan opgewonde raak en dat jy jou naam kan opskryf. Ek sê vir jou na die lokprent meer daarvan. Goed, net 'n videoetjie. Die gemeentekamp is 'n groot geleentheid vir ons gemeente en dit is om die draai. So ek vra as jy nog nie naam opgeskryf het en jy wil baie graag gaan, daar agter in die voorportaal is 'n hele lys. Skryf jou naam daarop, daar's kampplek, daar is ook plek nog in huisies beskikbaar, nie meer baie nie. En dan is dagbesoekers ook baie welkom. Maar lees asseblief alles wat daarby is in die boodskapper ook. En dit is dit vir vandag. Daar's vanaand weer geleentheid. En dan huisgeloof nou en kuier saam met ons lekker koffie en tee. Baie dankie.